Kom ons raak stil vir die Here. Here, baie dankie vir hierdie pragtige mense wat voor my sit. Dankie vir ons gemeente hier in Kameelrivier. Dankie dat ons weet, U stap 'n pad met ons. Here, ons gaan nou uit die woord lees. En ons wil so graag U stem hoor. Here, help dat ons U sal ervaar en gebruik my net as instrument, Here, in U hand. Dankie dat U werk en ons net hoef op te dag. En dat U ons gebruik, Here. In die woord sê dat U ons kragtig gebruik. Al voel ons so vol tekortkominge. Seën ons nou en lei ons en rig ons. In Jesus naam. Gemeente, ek groet U in die wonderlike naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Kom ons staan op en ons sing 'n loflied. Lekker ou bekende op berge en in dale. Ons is hier by familie Kerk NG Kameelrivier.
besig om 'n reis te onderneem deur die woord van God. En ons het daar in die Ou Testament in Genesis begin, en ons is nou vandag op die plek waar die profeet Samuel die eerste koning vir Israel aanwys. Ja, Israel het vir God gevra, hulle wil 'n koning hê. En Samuel het hulle gewaarsku en gesê, maar hulle het vir God, maar hulle het aangedring daarop. En God het aan hulle versoek toegegee. En God wys vir die profeet Samuel dat Saul die volgende koning is. Maar kyk 'n bietjie, hoe reageer Saul toe Samuel vir hom sê, maar jy is uitgekies. Ons lees dit in 1 Samuel 9 vers 21. En Saul antwoord, ek is maar net 'n Benjaminiet uit die swakste stam van Israel. Boonop is my familie die kleinste in die stam Benjamin. Waarom praat jy so met my? So onmiddellik is Saul se reaksie vir die profeet Samuel, maar dit kan nie wees nie. Hoe kan God my kies? Ek is nie bekwaam nie. Ek kom uit hierdie klein stammetjie van Israel. En in hierdie stam is my familie ook nog die kleinste. Hoe kan God my kies? En die dag toe die profeet Samuel vir Saul voor die hele volk moes aanwys as koning, gebeur die volgende. Samuel het al die stamme van Israel laat naderkom en die stam Benjamin is aangewys. Samuel het die stam Benjamin volgens sy families laat naderkom en die familie van Matar is aangewys. Vervolgens is Saul, die seun van Kis, aangewys. Maar toe hom soek, was hy weg. Hy het die Here gevra, moet hy nog kom? Die Here het geantwoord, nee, hy is al hier. Hy kruip weg tussen die bondels goed. En hier gaan nou Saul en hy kruip weg. Hy hardloop weg vir die Here. God roep hom om hom te gebruik as koning. Maar hoe reageer Saul? Hy sê, maar dit kan nie wees die Here, gewone ek. En hy kruip selfs weg. Ons lees van soveel mense in die Bybel, dat die oomblik wanneer God hulle roep, dan sê hulle, nee, dit kan nie wees nie. Nie ek nie, Here, nie gewone ek nie. En onthou julle Gideon? Gideon het ook weggekruip toe God hom geroep het. Ek dink aan iemand soos ou Moses. Onthou julle toe God hom roep, wat was sy reaksie? Hy sê, maar Here, ek kan nie praat nie. En baie keer dan dink ons ook, nou, maar ek is te oud dat die Here my kan gebruik, of ek is te jonk dat die Here my kan gebruik, of ek kan nie praat vir mense nie, of ek het nie genoeg geld nie, of ek is nie goed genoeg nie, of daar is te veel sonde in my lewe. En dan reageer ons ook soos hierdie mense in die Bybel. So ruk terug was die bekende Amerikaanse teoloog Leonard Sweetie gewees, en ek het een van sy konferensies gaan bywoon. En hy het so swaar Amerikaanse aksent, en hy praat ook oor Moses, wat deur God geroep is. En hy sê toe, hy dink seker, toe God nou vir Moses roep, toe sê Moses, no way. En toe sê God, Yahweh. En dit was vir my so mooi, toe hy in sy aksent dit sê. Want dit is wat God vir ons ook sê. Ons sê ook nie, ons kan nie, Here. En dan sê God, maar dit gaan nie oor jou nie. Dit gaan oor my God, wat jou as instrument wil gebruik. As ek dink aan nou Jeremia, onthou julle, hy het gesê, hy is te jonk. Ja, niemand in die Bybel het gesê, wanneer God hulle geroep het, Here, ek wag nou al 20 jaar dat U my moet gebruik nie. Almal hardloop omtrent weg, of dink een of ander verskoning uit, hoekom God hulle nie kan gebruik nie. Interessant genoeg, Maria, Jesus se moeder, is een van die enigstes, wat toe die Here vir haar sê, ek wil jou gebruik, sê, Here, hier is ek, tot U diens. En weet julle, eintlik het sy, wat Maria is, die grootste risiko geloop, want sy kon gestenig geword het, omdat sy swanger was voor sy getroud is. Want sien, verloving in die Bybelse tyd was baie bindend gewees. Jy moes voor 2 getuies, het jy verloof geraak, en dan, as daar ontrouheid was, om een of ander rede, dan is dit beskou as egbreek, al was jy net verloof. As een van die partye sou afsterwe,
dan is die ander as 'n weewenaar of 'n weduwee beskou. So bindend was verloving. En as iets soos egbreek sou plaasvind, kon die skuldige party gestenig geword het. So sy kon eintlik die doodstraf gekry het. Maar sy is die een wat sê, Here, hier is ek, gebruik my. En dit was my so mooi, as jy dit lees in Maria se verhaal. Nou baie mense, en ek en jy ook, wanneer God ons roep, en wanneer ons weet, hierdie is 'n opdrag van God, hy wil my hier gebruik. Mens weet ons sommer net, dan dink ons, ordinary me, gewone ek, Here, dit kan nie wees nie. Hoe kan U my gebruik? Ek is nie bekwaam genoeg nie. Ek is nie goed genoeg nie. En dan moet ons net besef, maar dis reg. Ons kan nie uit ons eie uit nie. Ons kan nie self nie. Kyk hoe mooi is dit. Geen mens op aarde kan doen wat God van jou vra nie. Dis reg, ja. Geen mens kan dit self doen nie. Uit ons eie kan ons nie die verskil wat God wil hê ons maak doen nie. Ons het sy Gees nodig om kragtig in ons te werk. As jy die res van Saul se verhaal lees, is dit so opvallend. Bykans in elke hoofstuk staan daar. En die Gees van God het kragtig deur Saul gewerk. So hoor julle geliefdes, dit gaan nie oor my en jou nie. Dit gaan oor ons wat onsself net beskikbaar stel en sê, Here, gebruik my. Ja, want die Here het jou uniek geskep, né? Hy het vir jou sekere gawes en talente gegee. En daar wil hy jou gebruik. Hy laat jy 'n sekere lewenspad stap. En hy kan selfs daai seer kry wat jy beleef het, kan hy tot sy diens gebruik. En ek en jy moet net sê, hier is ons Here. Dit laat my so dink aan daai pragtige wonderverhaal van Jesus wat die vis en brood vermeerder het. Nou, die ou klein seentjie wat gekom het met die bietjie wat hy het. Sy 2 visse en sy 5 brode. En dit is sommer net 'n ou garsbroodjie, né? En 'n ou smeervisie. En Jesus gaan en hy gebruik die bietjie. Hierdie seentjie stel dit wat hy het beskikbaar. En Jesus doen 'n wonderwerk. En hy vermenigvuldig dit dat daar 12 mandjies oorbly, een vir elke disippels. Maar kyk hoe reageer die disippels nou. Filippus maak dadelik somme. En dis wat ons ook doen, né? Hy sê 200 mense se dagloon is nie eers genoeg om elkeen van hierdie mense 'n stukkie brood te gee nie. So dadelik begin ons met ons verstand dink, né? Ek en jy is ook so. Wil ons met ons verstand uitredeneer, maar dit kan nie so wees nie, Here, want ek kan nie praat nie, en ek kan nie dit doen nie, en ek kan nie dat doen nie. Maar die disippels, hulle slaag die wiskundetoets, maar hulle dop die geloofstoets. Hulle slaag die wiskundetoets, maar hulle dop die geloofstoets. En so dikwels, ek en jy ook, sukkel ons om God kinderlik te vertrou. Want hy wil jou daar waar jy nou is, in jou omstandighede. En jy dink, hoe kan dit wees nie hierdie omstandighede nie? Liefs, jy ken nie die mense om wie ek werk nie. Hy wil jou daar waar jy nou is gebruik. Krachtdadig gebruik. Hy wil hê jy moet 'n verskil vir hom maak. 'n Getuie vir hom wees. En dit gaan nie oor ons nie. Ons moet net opdaag. Ons moet net die bietjie bring wat ons het. So rukkie terug. Toe was ek op 'n plek in my lewe wat ek gedink het, Here, maak dit 'n verskil. Dit wat ek doen. Ek offer elke naweek van my lewe op om iewers in Pofadder of Bloemfontein met 'n groepie vroue te gaan praat. Ek sien nie my kinders nie. Maak dit ooit 'n verskil, die boodskappietjies wat ek so lank vat om voor te berei. Weet die Here gee vir my Markus 4. En dis die gelykenis van die saad wat self groei. Ek wil vir jou lees. Verder het hy gesê, met die koninkryk van God gaan dit so. Iemand saai die saad op die land en gaan slaap. En staan op, dag na dag. En die saad ontkiem en groei. Hoe weet hy self nie? Vanself bring die aarde die graan voort. Eers 'n halm, dan 'n aar, dan 'n volkoringaar. En wanneer die graan ryp is, steek hy dadelik die sekel in, omdat die oestyd daar is.
besef, die Here sê vir my, het gaan nie oor jou nie. Het gaan nie oor jou nie. Saai jy net die saad en dan gaan slaap jy. Moenie jou oor die res bekommer nie. Ek is die lewende God. En op die einde is dit my Heilige Gees wat mense nader trek aan God. Ek en jy kan tot ons blauwes probeer om mense tot bekering te bring. Maar as God se Gees nie kragtadig werk in hierdie mense nie, sal ons dit nie reg kry nie. Ons moet maar net die saad saai en dan kan ons gaan slaap. God wil jou gebruik daar waar jy nou is. Vra hom. Hy kan jou kragtadig gebruik. 'n vriendin sê nou die dag vir my. Sy sê, Liesel, hier kom 'n ander vriendin van my na my toe en sy sê vir my, Letty, jy het jare terug, toe ek deur 'n moeilike egskeiding gegaan het jy vir my iets gesê wat my lewe verander het. En my vriendin Letty sê, nou wat is dit wat ek vir jou gesê het al hierdie jare terug wat jou so bemoedig het in daai moeilike tyd? En hierdie vrou sê, jy het vir my gesê, spring net op die leeu se rug. En hierdie vriendin Letty sê vir my, sy dink, sy het nooit so iets gesê nie. Sy het dalk gesê, hou vas aan die leeu van Juda, of net vertrou op die leeu, op God, op Jesus. Maar sy het nie dit gesê nie, maar sy besef dit dadelik. Dit was God wat aan die werk was. Sien, op die eind is hy die een wat net deur ons werk. Ons moet onsself net beskikbaar stel. Weet jy, ek bid elke oggend, Here, ons is so besig. Ons almal is toch so vreeslik besig. En ons jaag van een plek na die ander en ons werk om die pot aan die kook te hou. En ek bid elke oggend, Here, help my net om my tyd in my dagboek produktief te gebruik. Dat dit tot U eer is. Dat ek fokus op dinge wat vir U belangrik is. En so 'n paar weke terug het ek die wonderlike voorreg gehad, ek en Siewen, om saam met Radio Kansel 'n Israel toer te lei. En in elk geval, dit was 'n dag of 2 voor ons sou vlieg. En weet, voor mens maar so vir 2 weke weg, en dan sal so baie goed by die werk wat moet gebeur. En ek is in my kar en ek is op pad hier na die ooste van Pretoria toe. Ek het 'n afspraak daar. En terwyl ek so ry, maak ek 'n lysie van wat ek nog als moet doen voor ek oormôre op die vliegtuig klim. En my foon lui. En is iemand uit ons gemeente, 'n man. En hy sê vir my, Liesel, jy moet asseblief by my vrou uitkom. Dit gaan baie sleg met haar. Jy moet wel gaan koffie drink, asseblief. Weet julle, terwyl ek vir hom sê, ek gaan my bes probeer, weet ek, daar is nie 'n manier wat ek by hierdie vrou gaan uitkom, voor ons Israel toe gaan nie. In elk geval, ek kom by my afspraak, daar in die ooste van Pretoria, en ek soek parkering. En ek soek, en gelukkig ek 'n paar minute vroeg. En daar in die hoek van die parkeerarea, sien ek 'n oop parkering, en ek ry so toe, en ek so inry. Wie staan hier langs my, in die parkeerarea, daar in die ooste van Pretoria, nie naby hier in ons gemeente nie, en hy, hierdie vrou, wie se man my nou net gebel het, en sy staan en huil in die parkeerarea, en ek kon dit nie glo nie, ek sê, Here, dit kan nie wees nie, en ek is 'n paar minute vroeg vir my afspraak, en ek kon hierdie vrou bemoedig, en ek kon saam met haar bid, en gelukkig toe kom haar dogter daar aan, en ek kon saam vir hulle bid, en toe ek so na die kantoorblok stap, ek sê, ek moet nou gaan, ek het hierdie afspraak. En toe ek so na die kantoorblok stap, toe loof ek nie die Here, en ek sê, Here, dankie, dat U in beheer is van my dagboek, en dat U my gebruik, soos wat ek U altyd vra. En toe ek by die toonbank kom, van hierdie kantoorgebou, en ek wil hoor, waar is die kantoor, waar ek nou moet, waar my vergadering is, toe begin hierdie man net lag, toe sê, mevrou, jy is by die verkeerde gebou. Die plek waar jy moet wees is so 5 blokke hiervan af. Hulle het lankal kantore geskryf. En ek is net verslaan. Dat die Here geweet het dat ek daai oggend na 'n verkeerde plek toe moet ry. Om daai vrou te kom bemoedig. En dit is die God wat ons aanbid, julle. 'n Lewende God. Wat aandag gee aan detail in jou lewe. As jy vir hom sê, Here, ek daag net op, ek bring net my 2 visse en my brode.
Gebruik my, want dit is waaroor die lewe gaan, geliefdes. Dat God ons sal gebruik om 'n verskil te maak vir hom hier op aarde. Ons dink so baie keer die lewe gaan oor 'n mooi huis en 'n mooi kar en as mense op hulle sterfbed lê. Nou die dag was ek by Tannie Elsie, 'n Galliese vroutjie wat mos oorlede is. Maar daai mense praat nie oor goeders en dinge wat hulle nog wou doen nie. Hulle praat oor hulle geliefdes. Hulle praat oor God. Dit is waaroor die lewe gaan, om vir hom 'n verskil te maak. En as jy sê, Here, hier is ek, gebruik my, dan sal jy verbaas staan hoe kragtadig hy jou sal gebruik in sy koninkryk. En wanneer jy in God se diens staan, bring dit vir jou die wonderlikste vreugde. Dis die lekkerste ding om te weet jy maak 'n verskil. En eintlik ja, nie jy nie, God deur jou, dat hy jou as instrument gebruik. Vra wanneer ek minder word, dan word God al hoe meer en gebruik hy my kragtadig. Hy kan enige iemand gebruik. Weet iemand in die Bybel oor wie ek mal is ou Petrus. Kyk, Petrus was nou, ek dink in wêreldse oë sou mense gedink het onmoontlik dat hierdie willewragtig wil ek amper sê, dat hy 'n disipel van ons Here Jesus kan wees. Kyk, hy was hierdie rowwe man, en hy was hierdie visserman, en hy is die een wat so impulsief geleef het. Hy was die eerste een wat Jesus as die Messias bely het, ou Petrus. Weet julle, Petrus se naam, so terloops, word 97 keer in die Nuwe Testament genoem. En dit klink nou dalk nie vir jou baie nie, maar iemand soos Johannes se naam word byvoorbeeld 11 keer gebruik. So hy sê die ou wat in die wêreld se oë kan jy nie dink dat God hierdie ou gebruik nie. Ja. Want hy is die impulsiewe, rowwe, grove ou. En toe hulle ons in die nag, onthou julle toe daar beskei op die see van Galilea was, toe kom Jesus so aangestap en hulle begin skree, al die disippels, en hulle dink dit is 'n spook. En dan Petrus is die een wat sê, Here, as dit U is, dat ek ook op die water loop. En hy klim uit die skei uit, maar ook ongelowig, en daar sink hy. Hy is ook die een wat Jesus verloon. Nou, wat die hoëpriester, toe hulle Jesus gevange geneem is, onthou julle, toe kap hy die oor af van die hoëpriester se slaaf. Impulsiewe mannetjie. En toe hy daar te word Jesus gevange geneem, daar in die tuin van Getsemane, en nou Petrus staan daar, en naby waar Jesus gevange geneem is, om 'n vuurtjie, en dan kom iemand en hulle sê, maar jy's ook 'n Galileër. Dan sien die Galileërs het 'n sekere aksent gehad. En hulle sê, maar jy's ook een van die Jesus se disippels. En hy sê, nee, dit is nie, ek is nie. Tweede keer, maar dit is jy. Luister na jou aksent. Nee, en hy begin skree. En toe vloek en skel hy. Die Petrus wat Jesus vir die eerste keer as Messias bely het, vloek en skree en skel voor ander mense en sê, ek ken nie vir Jesus nie. Die impulsiewe, grove visserman, wat in die oë van die wêreld nie geskik lyk nie. Maar op die ouend gebruik God hom. Op die ouend is God se genade so groot. Weet julle, hierdie is so mooi, ek het vir julle die teks gemaak. Lees net wat, onthou julle toe Jesus opgestaan het uit die dood. Toe kom die vroue na die graf toe soek hulle Jesus se liggaam. En toe staan 'n engel, en die engel sê toe dit, moenie skrik nie, sê hulle. Julle soek Jesus van Nasaret wat gekruisig is. Hy is uit die dood opgewek. Hy is nie hier nie. Kyk, daar is die plek waar julle hom neergelê het. Maar gaan sê vir sy disippels, en hierso is dit. En in die besonder vir Petrus. Hy gaan julle vooruit na Galilea toe. Daar sal julle hom sien, soos wat hy het julle gesê. Gaan sê vir die disippels, maar in die besonder vir Petrus. Dis asof God geweet het, hy het so bitterlik gehuil, toe hy die haan hoor kraai. En hy weet dat sy Here en Meester verloon. En asof God hier sê, maar Petrus, ek vergewe jou. Net daai paar woordjies, gaan sê in die besonder vir Petrus.
mannetjie wat so impulsief is en wat met ore afkap en verloon en vloek en skel. En God gebruik hom. Dat die wêreld se oë onmoontlik lyk. Maar vir God is alles moontlik. En ek wil vandag vir jou sê, God wil jou gebruik. Jy moet nou nie so oor jou skouer kyk nie. Seker nie ek nie. Kan nie wees nie. God wil jou gebruik. Daar waar jy nou is. Hy het op 'n sekere manier aan mekaar gesit. Daar sekere goed in jou lewe gebeur, nie altyd deur sy toedoen nie. Maar hy kan daai goed gebruik in sy diens. Hy kan jou mes 'n message maak. Hy kan jou test 'n testimony maak vir ander mense. God wil jou gebruik daar by die werk. Hierdie was vir my so mooi. God wil jou gebruik by die werk. Die kinders van God, meer as ooit is ons geroep om kerk te wees, eerder as om kerk te hou. Waar hy jou geplaas het, is nie toevallig nie. Dit help nie ons hou net hierso kerk nie, en ons broei mekaar hier warm. Ons moet die kerk daar buite wees, getuies wees vir ons Here Jesus, 'n verskil maak vir hom. En dit beteken nie dat ek nou moet loop en dweep en preek vir almal en nee, my lewe moet die Bybel in praktyk word. Mense moet in en deur my iets van God leer ken. Ek moet 'n venster na die hemel wees. Iets van God se liefde en genade vir ander mense wys en weerspieël. Ja, hy roep ons om getuies te wees. Nie om mense te probeer oortuig en turn or burn en die evangelie in hulle kele af te probeer druk nie. Ek en jy kan maar net 'n getuie wees. Ons hoef nie mense te oortuig nie. Dit is die Heilige Gees se werk. En hy kom en hy werk kragtig in daai mense. Ek en jy is maar net instrumente. En die belangrikste plek, geliefdes, waar die Here jou wil gebruik, let dit mooi hoor, die belangrikste plek, waar jy wil gebruik, is in jou binnekring, jou gesin, jou familie, daar by die werk, rondom jou kollegas. Jy hoef nie China toe te gaan nie, jy hoef nie India toe te gaan nie. As dit is waarvoor God jou roep, wonderlik. Maar die belangrikste plek, is daar in jou gesin. Weet dit help nie, ek staan hier en mooi broodjies bak voor julle, en ek is elke Saterdag voor 'n klomp vrouens en ek probeer vir hulle iets beteken, maar ek is 0 vir my gesin nie. Dis juist daar waar my bedieningsterrein is. Iemand het een keer vir 'n bekende Christen gevra, is jy 'n kind van God? En toe antwoord hierdie man, daai vraag moet jy eintlik vir my vrou vra. Jy moet eintlik vir my kinders vra, is ek 'n Christen? Jy moet dit eintlik vir my kollegas vra, is ek 'n kind van God? Want hulle sal jou die beste kan antwoord. Want dit is waar ons sy lig moet laat skyn, in die eerste plek. Ons gesin is ons belangrikste bedieningsterrein. Weet julle dat navorsing toon, dat meeste Christene kom tot bekering voor die ouderdom van 18. Dit is met ander woorde in hulle ouerhuis wat hulle tot bekering kom. En daarom is dit so belangrik dat ons daar in ons gesinne in die eerste plek God se lig sal laat skyn. Wie die Joodse geloof is al duisende jare oud, né? En baie interessant, die Jode, ons het nou op pad terug van Israel af, toe sit ons langs 'n Jood, en het was so 'n lekker gesprek wat ons met hom gehad het. Hy's 'n boerejoodjie. Hy het groot geword in die Vrystaat. So hy praat Afrikaans, maar hy's 34 jaar terug is hy toe nou terug Israel toe. Maar ek vra hom toe nou 'n bietjie uit die Joodse oogpunt en omdat hy nou lekker Afrikaans kan praat. Sê nou, hoe ervaar hulle as Jode dit nou? As ons Christene nou so Israel toe gaan en ons gaan op hierdie pelgrimstoere daar en so. Toe sê hy, dit is wonderlik en dit is goed en alles. Hy sê, maar wat hulle eintlik nou vreeslik irriteer, as ons Christene hulle nou probeer bekeer.
Hy sê want in die Joodse geloof glo hulle glad nie daar nie. Jy is 'n Jood want jou ma is 'n Jood. So hulle probeer nie mense bekeer tot die Joodse geloof nie. Weet jy, toe hy dit sê, dan besef ek, dat so geloof eintlik oor soveel duisende jare nog steeds bestaan en hulle glo nie daaraan om bekeerlinge te kry nie. Maar in elk geval, lekker interessante gesprek met hom, maar hy vertel toe vir my hoe belangrik is die etenstafel vir hulle in hulle gesinne. En ons het dit daar gesien ook, veral tydens Sabbat, Shabbat. Dan daai families los alles en hulle sit om daai tafel, die gesinne, en hulle vertel geloofsstories. Dis om die etenstafel wat hulle vertel hoe God sy kinders uit Egipte gelei het en hoe hulle deur die Rooi See is en hoe hy hulle uit ballingskap gelei het ensovoorts. So hy sê, daar om die etenstafel word geloof oorgedra deur middel van stories aan hulle kinders. En hy sê dit so interessant, hy sê, with a dollop of doubt. Hy sê, partykeer dan redeneer hulle met hulle kinders, En dan sê die kinders, maar ons kan nie dit glo nie, en dit is nou te konservatief vir ons, en wat, hy sê, dan redeneer hulle praat. En dis waar, dis so 'n belangrike plek in ons huise, En ongelukkig het ons daai etenstafel nou verruil vir die televisie, En ons sit sommer gou vir die televisie en eet. En tog is dit so belangrik dat ons in mekaar se oë sal kyk en sal tyd spandeer. Weet julle, die interessante navorsing wat nou onlangs gedoen is. Hulle sê gesinne, en nou met mamas en papas wat klein kindertjies het, kinders wat nog in die huis is, moet julle mooi luister. Hulle sê gesinne wat net 3 keer 'n week saam eet. Daai gesinne se kinders vaar beter op skool, akademies. Hulle woordeskat is beter. Hulle ly nie sommer aan allerlei eetsiektes soos anoreksia en obesiteit en so nie. Navorsing toon, dis die George Barna groep wat dit gedoen het in Amerika, dat gesinne wat net 3 keer 'n week saam eet, sy kinders is 40% minder geneig tot dwelm, drankafhanklikheid en 40% minder geneig tot depressie en selfmoord. Net deur saam te eet. So daai saam eet is so belangrik in ons gesinne. Wanneer ons sy woord wil oordra, wanneer ons geloofstories wil oordra, oor God wil praat. Dit is ons eerste en belangrikste bedieningsterrein, julle. Daar in die gesin, in die eerste plek, moet ons God se lig laat skyn. Weet julle hoeveel keer lees ons in die Bybel dat Jesus saam met mense geëet het? Ons lees soveel keer dat hy saam met sy disippels geëet het. En dan lees ons dat hy saam met die tollenaars geëet het. En dan is die fariseërs kwaad vir hom. En dan lees ons dat hy saam met die menigte geëet het. Nou, weet julle, na sy opstanding uit die dood, een van die eerste goed wat hy doen, is hy eet. Hy eet saam met sy disippels. Daar's 'n plekkie, daar langs die see van Galilea, hulle noem dit Mensa Christi. En hulle sê, dit is waar Jesus, na hy opgestaan het uit die dood, 'n visie gebraai het, saam met sy disippels. En saam met hulle geëet het. Want dit verinnig verhoudinge, weet jy, ek wil nie dat skuldig voel as jy 'n mamma of pappa is nie. En iets wat my vrygemaak het, want ek voel ook maar baie keer soos 'n onbekwame ouer. Ek skree ook maar wanneer ek weet ek moes nie geskree het nie en gee nie genoeg erkenning nie of is te krities. Maar kenners meen, en ek het hierdie vir julle getik want dit is vir my so dinamies. Ons as ouers maak gereeld opvoedingsfoute. Ek voel dikwels as 'n onbekwame ma. Maar 'n goeie verhouding tussen jou en jou kind kan nie vernietig word deur 'n paar foute, opvoedingsfoute, wat ek en jy maak nie. So wanneer jy skree wanneer jy nie moet skree nie of iets verkeerd doen, want ons is nie volmaak nie, geliefdes, ons maak foute, ons leef nog dis kan die hemel. Maar as jy daai band, as jy daai verhouding met jou kinders het, dan kan niks daai verhouding vernietig nie. En daai verhouding, word gebou deur middel van tyd. Tyd is so kosbaar, verhoudingstyd. En ja, ons almal is besig. En ons jaag rond en ons kom nie by alles uit nie. Nou wil jy nog sal my kinders ure tyd spandeer. Nee, weet jy wat, daar's grondboutye, verhoudingsboutye wat so belangrik is, soos rondom die etenstafel.
daai koppie koffie wat jy in die oggend saam met jou kind drink. Of daai wanneer jy op pad skool toe is. Sit die radio af en gesels, praat. En ongelukkig leef ons in 'n samelewing wat sosiale media besig is om al ons tyd op te vreet. Weet ons sit en ons kyk, ons eet saam, kyk maar as jy gaan stap daar in Kolonare verby die koffiewinkels nou. Daai mense is daar, maar hulle is ook nie daar nie. Hulle is almal op 'n ander plek, in die kiemery, besig om met iemand anders te praat, of besig om te kyk wat in iemand anders se lewe aangaan. En ons sukkel om deesdae net teenwoordig te wees. Net nou, hier te wees, in jou oë te kyk en vir jou te sê, hoe gaan dit met jou? Hoe het dit by die skool gegaan? Wat was lekker? Wat was sleg? Want ons leef in hierdie ander wêreld, né? En daai goed vreet ons tyd en ons moet versigtig wees vir dit. Want dit gaan op die ou end ook oor 'n keuse. 'n Bekende sakeman het eendag vir my gesê dat hy het so gewerk en so gaan hy net so voor 8 dan by die huis is dat sy kinders net in die bed kan sit. Maar hy kom dan en sy kop eintlik nog vol van werk. Hy sê eendag sit hy so langs sy dogtertjie op die bed en sy sê vir hom, "Pappa, waar is jy?" En hy sê, "Maar ek is hier, is dit nou by jou?" Sy sê, "Mamma, jy is nie hier." En hy besef, maar sy is nie dom nie, sy kom agter, sy kop is nog by die werk. En ons moet weer leer om te leef in die oomblik. Nie soos passasiers op 'n vliegtuig en dinge gebeur hier om ons en gaan die lewe gaan aan en ons is nie eintlik daar nie. Hulle sê dis een van die sleutels tot ware geluk. Om die lewe te proe elke oomblik, nie net af te sluk nie. Om aanwesig te leef, hier te wees. Kyk, die feit is nou, die volmaakte gesin bestaan nie. So dit nie in die Bybelse tyd lees ons nie daarvan, as jy nou dink aan ou Josef se familie, nou sy pa hom voorgetrek het en sy boeties hom gehaat het en so, dit help tog nie, ons sit ook hierdie vals beeld voor dat ons volmaak is nie. Kyk wat ek het vir julle hierdie teks gebring en ek wil hê julle moet raai wanneer dit geskryf is. Kinders is nou versot op lieksede. Hulle het slegte maniere en hulle het geen respek vir gesag of vir ouer mense nie. Kinders het verander in tiranne. Hulle is nie meer diensbaar in hulle huise nie, hulle staan nie op vir ouer mense nie, weerspreek hulle ouers, ken nie hulle plek in die geselskap nie en intimideer hulle leermeesters. Wanneer dink jy is hierdie geskryf? Wie wil 'n raai vat? Klink of dit hierdie week se beeldopskrif kon gewees het, né? Hierdie is in die 4de eeu voor Christus deur Aristofanes geskryf. So sien jy dat min dinge verander het in elk geval, né? En die ding is, daar gaan konflik wees. En daar gaan baie keer tye wees wat jy voel, as die Here vir jou nou krag gee, dan vermoor jy dalk jou tiener. Maar ons kan ook daardeur groei, né? Ons moet ook leer hoe om te sê, ek is jammer, want as ons dit nie gaan doen nie, waar gaan ons kinders dit leer? Dis daar, in ons binnekring, daar by ons kollegas, daar by ons man en ons familie en ons kindertjies, wat ons God se lig in die eerste plek moet laat skyn, want daar wil hy jou gebruik, op 'n baie dinamiese manier. En miskien dink jy nou, ja Liesel, maar, dit is my man, nou net soos my vriendin se man kon gewees het. Of as my kinders, nou net soos die buurman se kinders kon gewees het. Nou, dan sal alles dan verander. Ek lees nou die dag hierdie storie raak. En dit gaan oor hierdie oom. En hy vermoed sy vrou is doof. En hy gaan na die dokter toe en hy sê hy het hulle nou bepaal hoe doof is sy vrou. En die dokter sê nou, ek gaan nou vanaand. Dan staan jy so end van haar af en vra jy haar vraag en dan kyk jy of sy jou hoor. En dan tree jy bietjie nader en jy vra haar vraag en jy kyk of sy jou hoor. En daai aand gaan hy en sy vrou is besig om kos te maak. En hy sê vir haar, "Skat, wat's vir ete vanaand?" En die tannie antwoord, en tree nader, "Skat, wat's vir ete vanaand?" En die tannie antwoord. Nader staan hy by hom, "Skat, wat's vir ete vanaand?" En die tannie antwoord, "My liefie, hoendercurry vir die 5de keer." Dis die oom wat al die tyd doof was. En baie keer is dit
nodig dat ons introspeksie doen, né? En dit is altyd goed om eers by jouself te begin. Is nie maklik nie. En baie keer dan dink mens, dis 'n groot verantwoordelikheid, né? Om 'n ambassadeur vir Christus hier op aarde te wees. Maar gelukkig sê God in sy woord, dit gaan oor hom. Hy en sy gees is die een wat die werk doen. Ek en jy moet net opdaag. En wanneer dit kom by ons kinders, gaan klop aan by die volmaakte Pa en vra vir hom vir insig en wysheid en leiding. En klaagliedere staan daar, stort voor die Here jou hart uit soos water, strek jou hande uit en bid om die lewe van jou kinders. Dalk voel jy ook onbekwaam. En dink jy, maar dit kan nie wees nie, gewone ek, Here. En wil jy soos ou Saul wegkruip nou? En dan moet jy net weet, maar op die aand moet ek en jy net ons visies in brood bring. Op die aand, as ons in die Bybel lees, dan sien ons dat God hierdie soveel mense gebruik het, wat in die oë van die wêreld net absoluut onmoontlik gelyk het, dat God van hierdie persoon kan gebruik. Dit gaan eintlik nie oor ons nie. Dit gaan alles oor hom. Maar dan wil jy vra om tyd te maak, om by sy voete te sit en om te vra, Here, hoe en waar wil U my gebruik? Want hy wil jou gebruik, daar in jou binnekring, en ook in die omstandighede waar jy nou is. Amen. Here, dankie dat dit nie oor ons gaan nie. Ag, dankie tog, Here, dit gaan nie oor ons nie. Want ons is so onvolmaak en vol foute en sonde. Maar dankie dat U met kromstokke reguit houe kan slaan. Here, ons wil almal vir U 'n verskil maak. Ons weet U roep elkeen van ons. Help ons om dit te doen, daar in ons gesinne, daar by die werk, in die omstandighede waar U ons nou plaas, Here. Maak ons sensitief vir U Heilige Gees. Gebruik ons, Here. In Jesus naam. Amen. Kom ons staan en dan sing ons slotlied uit volle bors. Laat ons skyn vir U, Jesus. Laat ons 'n verskil maak vir U, Here. Ontvang die seën van die Here. Die Here is onder jou om jou te dra as jy mag val. Die Here is rondom jou om jou te beskerm. Die Here is bokant jou om jou te seën. Die Here is in jou om jou te lei met sy Heilige Gees. Die drie enige God is by jou, van nou af tot in ewigheid.